Ons gaan vanoggend ek het die afgelope tyd met julle gesels oor om 'n nuwe begin te maak in jou lewe. En hoe jy op 'n pad op jou journey kom van 'n nuwe begin, want baie keer op jou journey van jou reis van jou lewe kom 'n mens op 'n plek waar jy sekere hoofstukke moet afsluit. Hoofstukke van 'n storie wat dalk klaar geskryf is op hierdie reis, of dalk hoofstukke wat afgesluit moet word as gevolg van 'n bad experience of iets wat in jou lewe gebeur wat moet veroorsaak word dat jy afsluiting moet kry aan hierdie situasie van waar jy jouself in bevind. Maar dan in hierdie reis waarmee ons onsself bevind in op hierdie lewenspad, kom 'n mens op plekke waar jy beproewings moet trotseer. En beproewings is daar om 'n spesifieke rede, en hierdie rede is dat jy en ek getoets moet word sodat ek en jy beter mense op die ander kant kyk om en ook getoets kan word dat hierdie lewenspad waar ons op stap reggestap kan word saam met God. So ek wil hê saam met my blaai en jy kan saam met my lees in 2 Korintiërs 4 en ons gaan net eers lees 1 tot 6 as jy jou Bybel het, dan kan jy dit daar lees. En dis nou Paulus wat hierso skryf en hy het 'n klomp briewe geskryf aan die kerk en onder andere om mense te bemoedig, maar ook om mense aan te spreek. Nou hier is 'n gedeelte waar hy mense bemoedig en dan sê hy aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in elke omstandighede moed gee. In elke moeilikheid bemoedig hy ons. Daarom kan ons weer ander bemoedig wat in allerlei moeilikhede verkeer. Hy kom en dan sê hy hierso: "Hoor ouens, as jy op 'n plek is in jou lewe, op jou journey, in jou soeke waar daar moeilikheid is, waar jy struggle, waar jy antwoorde soek, kom God en hy bemoedig jou. Hy kom in jou lewe in en hy kom neem deel daar waar jy op die oomblik jouself bevind." Maar dan gaan hy verder in 'n vers 8, iets baie interessant, want hy sê dat hy hierdie bemoediging nodig het, want dit op sekere plekke het dit vir hom so moeilik gegaan, en hoor wat sê hy in vers 8, en sê hy, die swaar wat ons moes verduur, het ver bo ons kragte gegaan, so dat ons self die hoop om te bly lewe laat vaar het. Wie van julle was op plek, waar jy so gedruk word, dat jy net hoop dat jy kan doodgaan? Wie was al daar? Is julle allemaal al daar? Was al 'n paar daar? Ok, ek het dit toch, dis is te paam. Maar dit is so way out, dat jy sê, Jesus, ek kan net nie meer nie. Dit is net vir my hierdie onmoontlike om nog verder aan te journey. En vandag beleef ons in ons lewens, maar ook in die kerk, dat mense swaar kry. Dat daar vervolging is en ons hoor reg oor die wêreld en op sosiale media soos Facebook, Twitter en al hierdie plekke hoe Christene uitgemoor word. Hoe hulle, en ek het laas week het vir julle gesê die ISIS het nou 'n stapie verder gegaan. Hulle sny nie meer mense met messe se koppe af nie, maar nou met kettingsaag. Dit is een ou skryf in 2011 met die naam van Jeff King, en hy sê president van ICE
CC, dit is 'n groot christelike organisasie, en onthou, dit is in 2011 wat hy dit skryf, hy sê, in compelling the report, it was striking to see the rate at which Christians persecution has accelerated around the globe, especially in the Islamic world. Anti-Christian hatred arises from Islam has flowed into 2011 as seen in the horrific attacks in Egypt, Pakistan and Iraq. Already this year. En dit is in 2011. Dink net hoe erg is dit alreeds nou hier by ons. Nou dink jy by jouself, ja maar, ok. Dis moeilikheid, dit is goed waarom hierdie ouens sit. Maar hier is ek. Ek is besig met 'n journey. Hier in Suid-Afrika. Ek besig om 'n pad te stap. Wat beteken dit vir my? Wat het met my te doen? Die ding is, ons almal sukkel met moeilikhede. Miskien sit jy nie nou in 'n moeilikheidssituasie nie. Miskien gaan dit goed met jou, wonderlik. Maar daar kom tye in ons lewens, en God laat toe dat daar beproewings in ons lewens kom, sodat ons getoets kan word, om gelouter te kan word, om 'n beter mens te wees. Wat reg in jou lewe, hoe jou lewe is, is jy nie op die plek waar God jou wil hê nie, maar dat God wil hê dat jy op hierdie journey 'n dieper dimensie van dinamiek van jou innerwese kan uitleef, sodat God se gees meer effektief in jou lewe kan uitvloei. Want ons is nie geroep om vir onsself te leef nie, maar ons is geroep sodat die dinamiese krag van God se gees en daardeur sy liefde, soos wat ek in die begin gesê het, uitgeleef kan word. Die elke aspek van jou lewe. So God sal toelaat, onthou, dis nie God wat moeilikheid op ons lewe pad bring nie. Dis nie God wat siektes op ons pad bring nie. Maar God laat toe dat daar sekere goed in ons lewens gebeur, sodat sy krag kan uitvloei. Die vraag is vanmôre, hoe bly ek staande in sulke situasies? Daar waar jy nou jouself bevind, in ons gemeente waar ons 'n bietjie van 'n hiccup het. Hoe bly ons staande dat ons nie in mekaar inval nie? Hoe sou ook maak 'n mens dat ek sal aanbeweeg vorentoe? En dit is presies wat 2 Korintiërs 4 vir ons sê. En dit is dat ons moet leef vanuit ons getuienis. En vanmôre wil ek vir jou vra, jou lewenswyse, jou lewensstorie, hoe jy optree, wat getuig dit vir ander mense? As iemand vanmôre buitekant die kerk, want as ons nou mekaar kyk en ag broeder, suster, jy is so wonderlik, maar fuck, ek lieg eintlik, nê. Nee. Kom maar, kom ons wees eerlik vir mekaar. Jy is so oulik, maar ek hou nie van jou nie. Dis baie ons ook nog toe, hè? Dis ek partykeer nou voel hoe jy springbokke. Na Japan, hulle het hom gewen. Ek hou van julle, want julle het gisteren gewen. Maar eintlik hou ek nie van julle nie, want julle het laas naweek nie gewen nie. Kan julle hoor wat ek sê? Wat getuig my innerlike wese werklik van God se storie in my lewe aan ander mense? Die Bybel beloof nie dat dit altyd goed sal gaan met ons nie. Maar wat die Bybel vir ons sê is, wanneer dit sleg gaan met my, dat ek nog steeds my getuie 'n goeie God sal getuig. Paulus hulle kom en dan sê hulle, dit gaan so sleg met ons, dat ons so hoop dat ons kan doodgaan, maar in hierdie slegheid, in hierdie toestand,
getuig ons nog steeds van God se goedheid. Want weet julle wat, as 'n mens op hierdie plek in jou lewe is, dan kom jy op 'n plek waar jy nie meer na jouself kyk nie, want jy sien ons leef in 'n era waar die insig na onsself toe gefokus is. Dit gaan alles oor ekke. Hoe goed ekke is. Hoe wonderlik ekke is. Waar ekke. Jy weet, jy moet my prys. Ag, ek is so oulik. Nee. Hey, Sampie. Maar wat die Bybel vir ons wil sê is dat die fokus nie moet op die ek moet wees nie, maar op die groot ek, wie die een wat is, en dit is God. God in ons lewe, sodat wanneer mense na my gefokus is, want onthou die Bybel sê in Jakobus, in die laaste dae sal mense meer liefhebbers van hulle self wees as van God. Kan julle dit verstaan? En dit beleef ek in die afgelope tyd, hoe mense, en dit verstoor my, en een van my grootste toetse van Christelike getuienis is op die pad. As daai ou net aan homself dink, het verstoor my, as hy voor my wil indruk, en maar wat getuig ek dan teenoor daai persoon? Wys ek vir hom alle aan 'n mooi tekens om te sê, Jesus, hoe's dit? Of getuig my storie van dat ek net innerlik gefokus is, maar dat ek uiterlik gefokus is. En dit wat ek weerspieël, nie die grootheid in myself is nie, maar die grootheid van God wat uitgestraal word. Wat sodra ons op 'n plek kom waar ek kan in my moeilike omstandighede God projekteer, word my probleem gefokus van die innerlike na die uiterlike toe. En sodra dit uitgefokus is, dan kom dit in perspektief. En wanneer dit in perspektief kom, kom dit in die grootte saam met God. En dan besef jy mense hoe groot is God. En dat 'n mens besef dat God die een is wat die dooies uit die opgewek het en vir hulle lewe gee en genesing bring aan hulle wat siek is en dat hy daar antwoorde bring vir hulle wat vra soek en dat hy vir hulle oplossings gee vir hulle wat so op soek is. Maar die fokus moet reg wees sodat ons dit kan ontvang wat God vir ons in store het. En daarom sê Paulus, is hierdie hele storie dat my getuienis, dit wat ek bely, dit wat ek getuig, God gedrewe is. En daardeur, deur ek my fokus sit hoe goed God is, hoe groot sy mag is, fokus dit dat sy almag my kan omring. En dan besef 'n mens dat hierdie lewensjourney waar ek op pad is, en waarna toe ek op heen gaan, dat hierdie reis nie 'n selferkende reis is nie, maar dat hierdie reis 'n reis saam met God is. En omdat hierdie reis saam met God is, is my fokus nie op hierdie dinge wat tydelik is nie, alhoewel ons in hierdie wêreld leef wat tydelik is, maar dat ons fokus op sy koninkryk is. En waar is sy koninkryk? Nie vir daai eendag op toe aan die kant. Jy weet, die probleem van die kerk is, en ek het dit al gesê, is ons het so groot gemaak om te leef om net eendag hemel toe te gaan. Nee. Jesus, ek mis hel net, laat hy, ek ruik al. Maar terwyl God, die heel eerste boodskap wat Jesus op hierdie aarde gebring het, en te sê, die koninkryk van God is hier, by julle, in julle. En daarom, my fokus moet wees op God se koninkryk hier binne in my, dat dit wat hier binne in my is, daar waar hy is en daar waar hy moet leef, uitgestraal sal word. En wanneer dit gebeur, begin my beproewings in plek val en dit sin maak en ek begin geshape word en ek begin 'n energie kry. Jy sien die probleem met die kerk vandag en met die mense in die kerk is dat ons nie meer energie het nie. Ons energie word gedrein, want ons energie word getap van verkeerde sources af. Ons dink ons kan ons energie kry daar by Tygervallei en by die Flex en by Surf. Kom aan, ek sal my myself gebruik. Ja. En op waar ook al jy dink, terwyl daar een plek is waar die energie getap moet word
En dit is by God. As jy vaag vermoe is, is jy staande. Op jou lewens journey, ek wil jy met 'n bietjie dink, op jou lewens journey, koop jy, of is jy besig om net aan te gaan? Hoe lyk jou beproewing vanmôre? Here, so kom ons vanmôre voor U. En ons bevind onsself op hierdie pad, ons lewenspad en tydjie weet ons nie waartoe nie, hoekom nie. Maar wat ons weet, Here, dat U grootheid in my lewe getuig moet word soos in Paulus, dat ek staande kan bly in dit wat ek moet doen. Want Here, omdat U betrokke is in ons lewens, U het ons nie verlaat nie. U sal ons nooit verlaat nie. Wil ek vir elkeen bid wat hulle hand opgesteek het vir môre, dat U met hulle sal wees. En Here, dat hierdie getuienis van God se grootheid binnekant uitgeleef sal word, sodat ons hierdie prentjie storie van God se grootheid aan ander kan lees. En ek dank U daarvoor. Amen.